Hoi, ek is Carla van Stilfishing en ek gaan julle vandag wys hoe om 'n basiese galjoensrok te bou en ek wil julle ook net herinner aan ons galjoen king kompetisie wat ons hou vanaf die 29ste tot die 31ste Julie. Dis sal die inskrywing sluit op die 28ste Julie. Ons groot pryse op die spel. Ons gaan op hierdie stadium op R75,000 se pryse. Dit kan natuurlik net meer raak soos julle inskryf, so dan se taal van julle af. Gaan julle wys wat ek verkies om te gebruik wanneer ek galjoen gaan teken om my strok om mekaar te sit. Ek hou van Maxima Ultra Green se 0.60 lyn vir my hoeklyn en sy 0.50 vir die sinkerlyn. Natuurlik 'n dunner lyn sodat as jy vaslit dat jy eerder jou sinker aftrek as dat jy jou hele strok verloor. OK, en dan die hoek wat ek van hou is Trident Cowboy se 2.0 hoek. Die Japan Power Shovel se size 6 en natuurlik jou small jou klein floatie. Dit gebruik jy natuurlik as die water bietjie platter is, want as jy so baie beweging in die water nie, sodat jy asse bietjie kan lig in die water. En jy wys hoe jy strok om mekaar te sit. Ek hou daarvan om my hoeklyn so om en by 30 cm te maak en die knoop wat ek gebruik en wat vir my werk is my verder uitknoop. OK, so gaan met 0.60 maksima lyn vat. OK. Dis so goed om te sien. Dit is nog. So jy om 3 keer weer. Ek sê dat hy lekker ingly, dis ek maak hom so 'n bietjie nat maak dat die knoop lekker ingly. OK, so ek sê so om en by 30 cm. Nou sit jou floutie in. Onthou hier is 'n sirkelhoek, so dis baie belangrik wat se knoop jy gebruik. Kan maak dat jou vis verloor omdat hy nie reg hak nie. OK, so jy sit hom by die voorkant in. Dis belangrik dat hy daar uitloop en dit gaan die aksie maak dat hy die vis reg hak. Dan gebruik jy natuurlik jou vinger uit. Swam ook 3 keer deur. So lyk, net hier 'n idee kry. En volgende gaan ons aan die sinkerlyn toe. Soos ek gesê het, hou ek daarvan om my Maxima Ultra Green se 0.50 te gebruik. Ek hou daarvan om my sinkerlyn so bietjie korter te maak as my hoeklyn. So ek het genoem 30 cm, so sê maar so ek wil hê 20 cm vir my sinkerlyn. Okay. Dan my sinkerlyn bind ek by die boonste oogie van my sowel wat met jou hooflyn verbind. Rede daarvoor is sodat as jy gooi, die hooflyn en die sinkerlyn nie om mekaar draai nie. OK, natuurlik jy moet dit uitknop hê. En daar het julle dit. Dit is hoe my basiese galjoensrok lyk as ek gaan galjoen vang. Wil ook net vir julle noem, ek hou daarvan om 'n knoopie in my sinkerlyn te maak. Dit maak natuurlik net 'n swakker plekkie, so hy breek baie makliker af as jy vassit. OK, onthou nou om in te skryf vir ons galjoen kompetisie. Ons sien julle daar.